Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons is besig om te praat oor God wat die weg is wat jou en my kan genees en ons lewens kan nuut maak. Ek wil vir jou lees hier in Efesiërs 4 hier vanaf so in die eerste 21ste vers. Hy sê: "Julle het tog in julle eenheidsband met Jesus die waarheid geleer, naamlik dat julle wat julle vroeër leefstyl betref, die ou sondige mens soos vuil klere moet uittrek. Bedrieglike begeertes laat hierdie mens ten gronde gaan. Julle moet op 'n nuwe geestelike manier leer dink. Ja, trek die nuwe mens soos skoon klere aan, die mens wat na God se beeld geskape is, iemand wat werklik reg lewe voor God en werklik aan hom toegewy is." Hierdie is die hele beginsel van dit wat jy uit jou lewe uithaal, jy moet dit volmaak met iets anders. En ek hou van die begin waar hy sê, julle het dit geleer in julle eenheidsband met Jesus. Met ander woorde, hierdie is nie een of ander wettiese godsdiens van werke en dade nie. Hy sê nee, jy het dit by Jesus geleer. Jesus se beginsel was, trek die ou vuil klere uit, want jy gaan ten gronde gaan met jou sonde. En laat ek, Jesus, jou skoon nuwe klere aantrek. Die hele beginsel van as jy iets uit jou lewe uithaal, 'n gewoonte, drange, sondes, verslawings, jy moet dit weer volmaak met iets anders. En 9 uit die 10 keer volmaak met Jesus, met sy karakter, sy vrug van die Gees, dit wat hy in jou lewe wil inbou. Hy sê, mense wat so leef, wat goed uithaal en volmaak met Jesus, dis mense wat regtig toegewyd is, wat regtig ernstig is daaroor om te leef soos God wil. Kom ek en jy wees en word regtig ernstig oor ons verhouding met die Here. Ons haal uit en ons trek Christus aan elke dag in ons lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U sê daar is 'n plaasvervanger vir alles wat hierdie wêreld vir jou wil bied. En hierdie plaasvervanger is die ware jy. Is dit wat jou gaan goed maak, mooi maak, wat jou gaan vervul en gelukkig maak. Here, help ons om Christus aan te trek, skoon nuwe kleed elke dag. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.